Christus. Amen en amen. Dit is 'n voorreg om 'n God te kan dien wat lewendig is. Ons Here is lewendig. Hy is nie daar ver eenkant en afgesonder van ons en kyk wanneer is die volgende oomblik wanneer jy iets verkeerd gaan doen nie. Ek weet vir party target lifers is dit dalk 'n weird konsep daai, want jy het leiers wat jou dophou. Jy het mense wat na jou kyk, is dit so? En seker maak dat jy op die regte spoor is. Die Here kom en wanneer hy verhouding in ons lewens kom stel, dan is dit juist daar sodat daar teregwysing kan wees in liefde. Want God is 'n God van liefde. En wanneer sy liefde in ons lewens manifesteer, dan gee dit of ons 'n gevoel van veiligheid, of dit gee vir ons 'n gevoel van teregwysing, of dit kom aktiveer iets in ons lewens vanaand. Jy moet weet, ek en jy moet weet vanaand dat die Here is 'n God van verhouding. Hy soek 'n verhouding met jou en 'n verhouding met my. Toe hy die aarde geskep het, het hy alles binne in die aarde gesit en op die 6de dag vir Adam gemaak en vir Eva gesê, nou sal julle heers hieroor en julle sal wees. En God het vir Adam en Eva in die gelykenis van hom gemaak, van God gemaak. En vir hom gesê, nou sal julle heers. En in daardie verhouding oggend bedien oor die vurige gebed. En dat ek en jy in 'n verhouding deur gebed iets kom aktiveer van God se liefde. Neil wil begin vanoggend se diens en hy sê, gebed is om 'n passie te hê vir die Here se teenwoordigheid. Is om 'n passie te hê vir die Here se teenwoordigheid. En my vraag vanaand en die uitdaging vir elkeen vir ons vanaand is, het ons 'n passie vir die Here se teenwoordigheid of wil ons net sien dat die Here vanaand inkom, mense kom aanraak, genesings manifesteer en jy stap hier uit en jy net aanskou? Of dat die Here selfs net op die plek van jou verwagting iets vanaand in jou lewe kan kom doen? Sonder dat jy dalk siek is, sonder dat daar dalk 'n groot behoefte is, sonder dat daar 'n ekstreme wonderwerk in jou lewe is. Dalk net 'n antwoord op wysheid. Dalk net 'n oomblik waar die Here kom en 'n gedagte kom verander en in sy teenwoordigheid verander daar iets in jou hart. Wil die Here kom en homself kom manifesteer en wonder bo wonder genesing kom bring oor mense se lewens? Ja, verseker. Wil die Here kom en 'n oomblik kom losmaak en elkeen van ons, en ek het al die voorreg gehad om dit te beleef, vir 2 ure plat op die grond te wees en die digtheid, die dik teenwoordigheid van die Here te ervaar en te beleef. Ja, verseker. Maar wil die Here jou ook gebruik môreoggend wanneer jy instap by daai werk en jy het 'n harde baas wat sy hard is, omdat hy sit met onvergewingsgesindheid in sy hart en jy dalk net een daad kan doen om sy hart te verander? Wil die Here jou môreoggend gebruik wanneer jy instap in die skool en daai juffrou wat dalk nie 'n goeie vakansie gehad het nie, so sommige van ons nie by die see was nie, en sy is nog steeds daarso uit om seker te maak dat jy die een sal wees om jou huiswerk te doen, dat jy met jou deelnemendheid haar hart kan verander. Charles Spurgeon het die volgende gesê rondom gebed. Hy sê, my own soul's conviction is that prayer is the grandest power in the entire universe. That has more omnipotent force than electricity, attraction, gravity, or any other of those secret forces which men have called by name, but which they don't understand. Ek gaan weer 'n keer lees. Hy sê, my own soul's conviction is that prayer is the grandest power in the entire universe, that has more omnipotent force than electricity, attraction, gravity, or any other of those secret forces which men have called by name, by which they don't understand. Soms in ons verhouding met die Here verstaan ons nie wat die Here in ons lewens kom doen nie. Soms mis ons iets, soms beweeg die Here verby ons en ons het hom gemis. Soms het ons harte hard gemaak en soms het ons die vermoë dalk in ons eie selfsugtigheid verloor om die Here raak te sien in 'n situasie. Jy sien, wanneer die Here 'n verhoudingsgod is, impliseer die volgende definisies verhouding. Verhouding beteken om saam met iemand te wandel, saam met iemand te wees, saam met iemand te geniet dit wat daar buite is. Ek glo daar is 'n paar van julle wat dalk
hierdie vakansie op die strand was. As jy daar was, ons is nie jaloers nie, en ons het jou nie benei nie. En ons weet daar sal 'n dag vir ons elkeen wees om daar te wees. Maar ek dink daar's niks so lekker, soos om op die strand te loop, kaalvoet, tone in die sand, en saam met die Here te gesels, terwyl jy op die strand wandel nie. Om in 'n verhouding met die Here te wees, is om saam met hom te wandel. Verhouding beteken om iemand se belange op die hart te dra. Verhouding beteken om te gesels of te kuier, saam te lag, en dalk wanneer dit nodig is, saam met iemand te huil. Verhouding impliseer aanmoediging, en wanneer nodig, regstelling. Verhouding beteken dat wanneer jy in 'n situasie saam met 'n vriend is wat jy weet iemand die verkeerde ding gedoen het, is om in daardie verhouding in te gaan en reg te gaan stel. Somtyds kom die Here in Romeine 12 vers 2 verduidelik so, bekering, wanneer ek en jy in 'n rigting inloop, en ons besef dat die rigting waarin ons nou loop is die verkeerde rigting, ons kry 'n openbaring van die waarheid en ons draai ons rug op die leuen en ons stap in 'n ander rigting in. Moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word verander deur die vernuwing van jou gemoed. Deur die verandering van jou denke. Sien, wanneer die Here kom en in verhouding met ons kom gesels, wanneer hy sy teenwoordigheid manifesteer, kan hy soms kom en 'n gedagte kom verander, 'n manier hoe jy dink. Dan, verhouding impliseer om tyd saam met iemand te spandeer, in sy teenwoordigheid, en soms om te weet, dat daardie persoon, wanneer hy nie in jou teenwoordigheid is nie, dat hy jou belange op die hart sal dra. Sien, een mooi ding van dit wat Jesus sê is, hy sê, geseënd is julle, al het julle my nie gesien nie, maar nog steeds weet, nog steeds in julle harte glo, dat ek daar is. Geseënd is jy. Verhouding word vir my mooi opgesom in Psalm 1, en ek lees uit die boodskapvertaling uit, en dit is vir my so 'n mooi beskrywing van ons verhouding en ons gebed saam met die Here, en hy sê die volgende, God hou somme baie van jou. Hy begin Psalm 1 in die boodskapvertaling, en hy sê, God hou somme baie van jou. Is dit nie mooi nie? Het is mooi om te hoor dat die Here sê, ek hou baie van jou. Die Here is nie kwaad vanaand vir jou nie. Al het jy, net voordat jy hier ingery het, met jou vrou argument gehad, is die Here nog steeds lief vir jou. Hy hou somme baie van jou. Hy sê, want jy leen nooit jou ore aan slegte mense uit nie. Jy hardloop nie agter elke nuwe sonde op die mark aan nie. Jy hardloop nie agter elke nuwe sonde op die mark aan nie. Jy is ook nie bevriend met daardie spul wat God spot nie. God is baie bly omdat jy sy woord geniet. Die vraag is, geniet ek en jy sy woord? Hy sê, sommer baie bly omdat jy sy woord geniet. Jy lees dit dag en nag sonder om moeg te word om die regte ding te doen. En jy dra op die regte tyd baie vrugte en sy blare en jou blare bly groen. Sy grootheid skyn helder in alles wat jy doen. Sy grootheid skyn helder in alles wat jy doen. Daarom gaan dit baie goed met jou. Met elkeen wat nie doen wat God sê nie, gaan dit bitter sleg. Hulle sondes laat hulle lewe uitmekaar val. Daarom sal daar nie vir hulle plek wees wanneer God eendag vir almal sê wie aan hom behoort nie. En dan die laaste vers 6 in Psalm 1 sê God wys vir die mense wat hom liefhet, hoe om elke dag te leef, maar slegte mense verdwaal vir altyd in hulle sonde. Mooi beskrywing van Psalm 1. Maar hy sê aan die begin daarso, God hou somme baie van jou. Sê geseënd is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie, wat nie sit in die kring van spotters nie, maar sy behaag is in die wet van die Here. Sy behaag is in die oordenking van die woord van die Here. Vanaand wanneer ek gesels oor God se teenwoordigheid, wil ek hierdie vanaand kom vasmaak in 4 gedagtes. Die 4 gedagtes is, eerstens die Here kom ontmoet jou op die plek van jou verwagting. Die Here kom ontmoet jou op die plek van jou verwagting, waar jy vanaand is, rondom jou verhouding met die Here, God kom ontmoet jou daarso. En ek glo jy sit vanaand hierso, en as jy luister na hierdie woord op die internet, of as jy dit kyk elektronies,
dat jy op daardie plek 'n verwagting, 'n soeke na die Here sal hê, 'n desperaatheid sal hê om die Here te wil vind. Jy sien, hierdie versie is so mooi, om Neville deel het vanoggend ook, en hy sê 2 Kronieke 16 vers 9, is want die Here, sy oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te seën, wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Jy sien, wanneer jou hart onverdeeld op hom gerig is, dan soek die Here se oë deur hierdie aarde en hy wil hom